Nou ja, verborgen hier in die ateljee is Dr. Linde Du Toit. Hy is van die Departement Wild en Veekunde by die Universiteit van Pretoria. En ons gesels vanmorgen spesifiek oor navorsing oor metaangasse wat van lewendehawe afkom. En spesifiek Suid-Afrikaanse statistieke wat daaroor gaan. Goeiemorgen, Dok. Goeiemorgen, julle. Lekker om in die ateljee te hê. Ja, nee, baie lekker, dankie. Praat bietjie met ons oor statistieke. Suid-Afrikaanse statistieke, is dit anders as internasionale statistieke? Dit is eintlik baie in lyn met internasionale statistieke. Ons landbou sektor, vooral die veekunde sektor, is bietjie bipolêr. Ons is 'n groot kommersiële sektor wat baie soos Noord-Amerika en Europa is en dat ons 'n kommunale sektor wat meer soos die res van Afrika is. Ja, want dis mens sit in 'n situasie waar daar in konteks verskillende tipes is, nê, verskillende maniere van boer is en waar die industrie in verskillende afdelings ingedeel is natuurlik. Ja, ja, nee, definitief. En in terme van klimaatsverandering en groenhuisgasse is dit belangrik om die statistieke in konteks te sien en as geheel. Wat die ouens baie keer doen is hulle praat van groenhuisgasse en sê alles is dieselfde. En dit is definitief nie so nie. So alles is dieselfde in watter opsig? In terme van die verwarmingspotensiaal van die verskillende gasse, die halfleeftyd in die atmosfeer van hierdie verskillende gasse. En ek dink jy moet hierdie gasse probeer skei as jy praat van die verskillende industrieë. Elke industrie het 'n sekere gas wat hy die meeste afskei. So as jy kyk na die energie sektor, is dit CO2. As ons kyk na veekunde, lewendehawe, praat ons gewoonlik oor metaan. Metaan, ja. Ja, so die metaan emissies van ons land is omtrent van die nasionale groenhuisgas emissies is dit omtrent so 3.64% van totale emissies. So dit is eintlik 'n relatiewe klein gedeelte proporsie van die totale nasionale emissies. En in daai metaan sektor of in metaan deel is dit lewendehawe, dit is industriële prosesse, die afvalsektor het ook ons vullishope gee ook baie metaan af. So mens moet dit dan nog verder uitmekaar uittrek om te kom by 'n meer realistiese syfer van wat 'n industrie bydra tot die totale emissies. Waar kom hierdie assosiasie dan vandaan dat jy weet rooi vleisprodusente dan soveel bydra tot klimaatsverandering as gevolg van hierdie metaangasse? Waar het hierdie idee ontstaan dan? Ja, nee, dit is moeilik. Ek kyk daarso is 'n ek dink bemarking speel 'n baie groot rol van sekere sektore wat hulle produkte wil bemark of hulle idees wil bemark. Wat metaan wel is metaan is 'n relatief soos wat se sojabone. Nee. Ek kan nou nie vingers wys nie. Ek dink meestal die daai nuwe laboratoriese groei vleis, hulle sê dit oor 2030 gaan dit omtrent 15% van die mark internasionaal hê. So iewers moet jy so bemark dat jy 'n teenantwoord kry vir jou produk om jou produk te bevorder. Dit is maar hoe dit gaan. Metaan is eintlik tog al 'n gas wat 'n baie kort atmosferiese lewensduur het. Hy is net 12 jaar in die atmosfeer en word weer afgebreek na CO2 toe en water toe en dit gaan dan weer terug in die biogeniese siklus in waar die diere dan weer die gras absorbeer die CO2 deur fotosintese en die diere kan dan weer gaan eet en dan word die siklus herhaal. CO2 is omtrent 1000 jaar in die atmosfeer. Stikstofoksied is omtrent 120 jaar in die atmosfeer. So wat metaan is 'n baie goeie teken vir industrie om te sê kom ons fokus op hierdie. As ons hierdie kan verminder, gaan die effek op aswarming en klimaat relatief vinnig gebeur. Relatief vinnig. Ons gaan dit kan sien in ons leeftyd. In ons leeftyd. As ons CO2 nou gaan verminder of ons gaan stikstofoksied verminder, gaan ons dit in ons leeftyd sien nie. So dit is maar ek dink dit is wat dit 'n teken maak, ja. Ek dink my vraag is, ons het vroeër gepraat met Dr. Jacques Volskenk van die Stellenbosch bestuurskool en hy het byvoorbeeld gesê, weet dit is nie ons kan nie net verwag regerings moet 'n verskil maak in klimaatsverandering nie, dit kom neer op die individu. En ek dink daarom baie dinge soos byvoorbeeld Meat Free Mondays wat hulle dan al sê, kom ons probeer iets, van die individu moet iets probeer. Dink jy die individu kan 'n verskil maak in klimaatsverandering of dink jy dit gaan meer oor organisasies, hele mynbousektor gaan dit oor sektore of hoe dink jy maak ons dan daai verskil? Nee, dit is ons almal se verantwoordelikheid om 'n deel te probeer doen. Ek dink ons boere doen reeds vreeslik baie. Ek dink die gaan ook oor die eenhede waarna jy praat. As jy praat van totale emissies van die veesektor en meat vir die manne en die klasse dinge, dan sê hulle nee, dit met daai syfers daai waar weer so baie is. In 2006 het hulle gepraat van daai wat's dit lifestyle shadow daai FAO publikasie 18%. Hulle dit toe al
is al na 10% globaal. Weet, so dit, die goede varieer die hele tyd. En ek dink die enige wat ons moet gebruik is emissies per kilogram produk wat wat geproduseer word. En dis wat boere regtig goed doen. Want as jy nie effektief produseer nie, gaan jy nie geld maak nie. Ja. So as mense dink van die begin af wat mense al begin diere domestikeer het, het hulle begin teel vir beter produksie en beter voer en beter bestuur, beter gesondheid, beter dierewelsyn en dit verlaag so die koolstofvoetspoor per kilogram produk. Ja, ek het geluister na Jaco se syfers en dinge en dit maak het moeilik as mens nie die soos gesê die groen gas uit mekaar uittrek nie. Goed. So in ons land is die metaan emissies 3.6% van totale nasionale emissies. Van daai 3.6% is 50% van die emissies kom van die veesektor af. Veesektor. So dis 50% van 3.6%. Dis so onder 2%. Is waar kom die 3.6% van? Dis totale metaan emissies. So dit is die veesektor. Die in die afvalsektor sit baie groot. Oor in die afvalsektor. Ja, die veesektor daar 50% by en die afvalsektor so 30%. Die res is maar sementfabrieke en die klas van goedjies. Nee. So ja, die veesektor 50% van totale metaan emissies. Alhoewel nie so onder die 2. Ja. Daarvan is groot vee die hoof bydraende faktor. So hulle is dit is 95% kom van groot vee af. En dis dan hoofsaaklik jou ekstensiewe beeste, diere wat wei op die veld. Maar dan moet mense ook kyk en hierdie syfers is nou syfers wat gekorrigeer is vir koolstofsekwestrasie. Okay, so want daar is weivelde wat koolstofsekwestreer, bosbou val ook hierso in. So dit is ook 'n groot sekwestrasiefaktor. So ek dink die landbousektor as 'n geheel het miskien die meeste potensiaal om 'n direkte impak te hê op vermindering van groenhuisgasse nog in ons leeftyd. Dis interessant, dis ja, dit dalk die meeste potensiaal en ook met 'n dadelike verandering wat 'n mens kan sien omdat jy sê 12 jaar leeftyd, nê, met metaangas. Ja, ja. Dit 12 jaar leeftyd, so mense kan daai verandering dalk dadelik sien. Ek moet vir jou sê dan sit 'n mens en wonder oor die Verenigde Nasies se voedsel en landbouorganisasie wat sê 41% en 20% afsonderlik produksie van bees en melkbeeste, vleis en melkbeeste in die wêreld is dan metaangas. Dan sit mense in wonder hoe is daai internasionale statistiek anders, hoekom is dit soveel anders as Suid-Afrikaanse statistiek? Nee, ek dink hulle praat van metaangas as sulks. So ek nou gesê het 50% van ons metaangas is ons veesektor. Ah. So dis 50% van 3.6. Van die metaangas. Ja, so hulle praat van 41% van metaan. Metaan. So hulle praat nou nie van koolstof, dioksied nie en stikoksied nie. So dis wat gesê het in die heel begin, mens moet daai gasse begin skei. Maar daai syfer is dalk nie verkeerd nie, want hulle praat net van metaan, maar as jy as 'n leser dit lees, dink jy dis van totale groenhuisgasse. En ek dink dis waar die skeiding moet kom. Let's see global greenhouse gas emissions en hulle statistiek wat interessant is. Ja. Daar kan moontlik verskillende metodes is hoe dit bereken. Maar ek weet ook nie wie daai geskryf het nie, so dis mens moet maar die syfers mooi gaan kyk. So dis eintlik baie kompleks hierdie hele storie en soos jy sê mens moet afbreek en mense moet 'n bietjie krediet gee aan ons boere ook wat regtig werklik hard probeer as produsente om hulle voetspore half kleiner te maak en beter te wees vir die omgewing en swaan ook. So ek dink dit is 'n komplekse situasie en ek dankie dat jy vandag kom gesels het en bietjie jy weet aan die ander kant ook stel. Dis altyd interessant om te hoor hoe mense daaroor praat en die inligting wat soos jy sê mense lees en hoe mense dit half interpreteer. Ja. Nee, ek dink is baie belangrik om albei kante te sien. Ja, dit is. Kyk al drie kante te sien. Of dit 'n derde kant ook iewers, ja. Absoluut. So dis nogal belangrik, ja. Baie dankie dokter De Toit. Dis baie lekker om jou by ons te gehad het. Dit is 'n interessante gesprek gewees. Dankie Pier. Baie dankie. Daar sê dokter Linde De Toit, die van die Departement Wild en Veekunde by die Universiteit van Pretoria, wat meer met ons gepraat het oor spesifiek metaangasse in as dit kom by lewende hawe.